Maar ek het standaard 8 eers by MT Steyn ingekom. Nou sit ek agter Mabel Miller. Nou kom ek in die klas en ek het 2 weke in daai Engelse klas gesit. Kom ou Koos en hy sien my raak. Hy sê: "Wie's jy?" "Sjentjie, wie's jy?" Sanne het sê: "Ek is Pierre de Villiers." "Van wat is de Villiers is jy?" "Is jy van die Pierre de Villiers van Klein Williamstown?" Ek sê: "Nee, meneer." Hy sê, sekerlik, as jy seker jy is nie van Klein Williamstown nie?